Familiekerk, Bottelary in Brackenfell. Mag jy iets hier van Jesus ervaar wat jou lewe sal verander. Baie welkom. Sal die storms in my hart kan stilmaak, sal die winde in my bedaar, sal die berge voor my gelyk maak, sal die son op my laat skyn. Ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, vir U alleen. Wie sal die vraag in my hart beantwoord? Wie sal die vrees in my kop oorwin? Wie sal my voete op die regte pad hou? Wie sal my hand nooit laat gaan? Ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, vir U alleen. Ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, vir U alleen. Want U alleen vertrou ek, Here, koning van my hart. My hele wese smag na U, Here, 'n liefdesvuur wat brand. Want U alleen vertrou ek, Here, koning van my hart. My hele wese smag na U, Here, 'n liefdesvuur wat brand. Ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, vir U alleen. Ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, ek het 'n hart wat brand vir U alleen, vir U alleen. Goeiedag familiekerk vriende. Ons is opgewonde oor hierdie kwartaal wat voorlê. Alles daar baie lang naweke en vakansiedae en vakansieweke ook vir die skole het ons 'n groot passie om rondom die Paas boodskappe en evangelie julle te bedien. En wil ons graag hande vat in hierdie tyd. Verlede jaar het ons 'n suksesvolle 40 dae veldtog gehad rondom volg Jesus. Vir jaar gaan ons kyk na verhoudings. Die lewe bestaan uit verhoudings. En ons gaan in 40 dae oor 6 weke se tyd gaan ons kyk na hoe om dieper verhoudings met mekaar en met ander te belewe. Ek glo dit gaan jou bless en seën. Al die inligting sal beskikbaar wees op die webtuistes, die nuusbraaie, die WhatsApps wat uitkom. Kyk gerus daarna, raak deel, wees opgewonde daarvoor, want ek glo dat jy weet net so goed soos ek, dat sonder goeie verhoudings hierdie lewe maar 'n miserabele plek is.
Ek gaan vanoggend vir jou 'n boodskap bedien wat ek by Vredelust bedien het. Soos julle weet is Familiekerk 'n kampus van Vredelust. 10 jaar gelede het Vredelust Familiekerk daar geplant en staan nog altyd pa of ma vir Familiekerk. Ons is trots op Familiekerk, ons is lief vir Familiekerk en oor die geloofsgemeenskap wat daar gevorm is. So hierdie boodskap word ook by Familiekerk gelewer Sondagoggend. Luister gerus daarna. Ek glo dit gaan jou bless en jou seën, dit wat ek ook by Vredelust bedien het. Vriende, julle sal hierdie groot banner sien, gaan dieper. Dis ons jaartema. En ek wil dit koppel aan die Paastyd deur te sê, gaan hierdie Paastyd dieper. Dieper as net vakansietyd. Dieper as net lang naweke. Ek wil vir jou sê, gaan dieper oor jou verstaan van die kruisgebeure. Wat die implikasies daarvan is dat Jesus gesterf het vir ons en dat hy opgestaan het uit die dood. Een van daardie implikasies, en dis waaroor ek vanoggend wil bedien, is dat Jesus gekom het om ons vry te maak. Jesus het gekom om ons vry te maak van 'n klomp dinge. Want vriende, ons word gebind deur allerlei goed in die lewe. Jesus het gekom om vir ons vry te maak van die houvas en die mag wat sonde op ons het, maar ook van 'n klomp ander dinge. Nou sê Paulus in Galasiërs 5 vers 1, sê hy, Christus het julle vrygemaak. Is 'n verklaring wat hy maak. Maar nou voeg hy 'n sinnetjie by. Daarom moet julle vry bly. Wat is die implikasie daarvan? Die implikasie daarvan is dat Christus kom maak jou vry as 'n gelowige. Hy kom red jou, maar dan laat jy toe dat jy weer gebind raak. Dis die implikasie. En ek wil vir jou vanoggend noem van 4 dinge wat my ervaring is wat mense bind en mense vashou en maak dat mense nie geestelik groei en ontwikkel soos wat hulle kan nie. Dat mense nie die lewe van oorvloed kan beleef wat Jesus vir ons kom gee het nie, omdat daar dinge is wat dit bind. En wanneer jy gebind word, dis die manier hoe Satan kom steel, slag en verwoes, die oorvloedige lewe. Die joy, die vreugde, die vrede wat ons veronderstel is om te hê. Die eerste ding, vriende, wat ons bind, is wettiese reëls. Galasiërs 5 vers 1 gaan nou aan. Ons het 'n nuwe vryheid in die Here, dis 'n ander vertaling. Christus het ons vrygemaak om in sy vryheid te leef. Moenie weer slawe word van wettiese reëls en gebruike nie. Hierdie juk is lankal van julle skouers afgelig. Ek dink almal vanoggend sal saamstem met dit wat Efesiërs 2 vers 8 en 9 vir ons sê, want julle is uit genade verlos. Jy's uit genade gered deur geloof. Dit kom nie uit jouself uit nie, dis 'n gawe van God. Ek dink elke gelowige sal saamstem. Dis God se genade wat 'n mens red. Ons kan dit maar net vat. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand op iets mag roem nie. Maar nou, jy's gered. Nou wil jy 'n goeie lewe lei. En is nie lank nie of jy begin staat maak op goeie werke. En allerhande reeltjies en dingetjies wat jy vir jouself in plek stel, waaraan jy jou lewe meet, of jy daarom nou 'n goeie mens is. Ons ontwikkel sulke comfort zones met reëls wat ons vir ons neersit. So 'n kokonnetjie, Christelike kokonnetjie waarin jy jou toespit. En solank jy daar binne in funksioneer en leef, en solank jy elke week dit doen, en as jy elke daai doen, en as jy dit doen, dan is jy veilig, dan is jy okay. En dan kan jy jouself so 'n bietjie op die skouer klop, ek is daarom nie 'n slegte mensie.
Wat 'n gevaarlike situasie, vriende, om 'n Christelike lewe te bou op goeie werke. Goeie werke is natuurlik belangrik, maar dis die gevolg van, dit kom outomaties, omdat jy verbind is aan die lewende Here. Jou fokus is nie op die goeie werke nie, jou fokus is om verbind te bly. Jesus sê, elke loot wat in my bly, sal vrugte dra. Jou job is, bly in die Here. Die loot moet in die wingerdstok bly. Dis sy job. Die vrug sal van self deur die stam, deur die loot uitgestoot word in 'n vrug. Die lewende Here, jou verbintenis met hom, jou verhouding met hom, jou omgang met hom, sal outomaties deur jou stoot die goeie werke wat nodig is. So moenie jou Christelike lewe, geestelike lewe probeer bou om 'n goeie lewe te lei nie. Die tweede ding wat mense bind, is die ou mens. Die ou mens. Galasiërs 5 vers 17 lees ons, 'n mens se sondige geaardheid wil dinge doen wat teen die gees is, en die gees wil dinge doen wat teen jou sondige geaardheid is. Want dis twee vyande wat teenoor mekaar staan. Julle kan dus nie sommer maar net alles doen wat julle wil nie. Vriende, 2 Korintiërs 5 vers 17 sê vir ons, wanneer God jou red, maak hy jou nuut, jy's 'n nuwe skepping. Maar die ou mens, soos jy goed weet, het nie sommer net verdwyn nie. So dis die dualisme binne in elke gelowige, daar's 'n oorlog binne in elke gelowige aan die gang, tussen die ou mens en die nuwe mens, tussen die ou dinge en die nuwe dinge, tussen die vlees wat die Bybel baie van praat, en tussen die gees. Daar's 'n stryd. En daarom is dit belangrik dat jy die oorlog binne jou sal wen. Baie gelowiges verloor die oorlog hier binne. Jy moenie oor en oor toegee aan dieselfde goed wat hier binne jou opkom nie. Dit hou jou terug, jaloersheid, trots, kompromie. Jy's in die vlees wanneer iemand met jou onbeskof is by die werk en jy's terug onbeskof. Of jy staan nie lekker uit die bed uit op nie, en dit bepaal nou jou dag. En so gaan jy deur die dag, onaangenaam en geïrriteerd en in Romeine 8 noem Paulus die vlees binne in ons 'n diktator. Die vlees wil vir jou voorskryf. Iemand het geskryf, what's limiting some people is not that they're not talented or that they don't have God's favor. It's that they keep sowing to the flesh. As jy in die vlees gaan saai, gaan jy in die vlees oes. They keep sowing to the flesh. Vriende, dis 'n daaglikse stryd. Dis 'n daaglikse stryd. Jou lewe lank. Paulus skryf in Efesiërs 4, dis soos om ou klere uit te trek en nuwe klere aan te trek. Elkeen van ons trek elke dag ander klere aan. Party miskien elke tweede dag, maar jy trek elke dag ander klere aan. So daar's ou klere en vuil klere, die ou lewe moet uitgetrek word elke dag, en daar moet die skoon nuwe lewe, die lewe in Christus moet opgeneem word, elke dag, elke oggend as jy opstaan. Here, ek neem die nuwe lewe op, vrede, vreugde. Here, ek lê my geïrriteerdheid af.
Daar's 'n derde ding wat 'n mens bind. En dit is jou verlede. Jesaja skryf in Jesaja 43 vers 18 tot 19, forget about what's happened. Don't keep going over old history. Dis vir gelowiges bedoel, hè? Christus kom red jou, maar jy gaan nog heeltyd terug na die dinge van die verlede. Dit hou jou vas. Kleintyd hoe jy behandel is. Jy's geboelie, jy's gemolesteer. Jy's deur 'n egskeiding. Iemand met wie jy in 'n diep verhouding was, het die verhouding verbreek. Jy het rejectedness ervaar, wat dit ook al is. Be alert, sê Jesaja, be present. I'm about to do something brand new. God kan nie nuwe dinge in jou lewe doen as jy nog vashou aan die ou dinge nie. Dit is vir my so hartseer elke keer as ek in die koerant lees oor goed wat met mense gebeur het, hoe hulle nog vashou aan daai dinge. Hoe hulle nog weerwraak soek. Hoe daar nog veroordeling, hoe daar nog hoeveel. Vriende, dis wat ek bedoel, gaan dieper in die paasgebeure. Jesus, Petrus skryf in 1 Petrus 2 vers 24, hy het aan die kruis gesterf, sodat jy genesing kan kry. As jy nog vasgeval sit in die seer van die verlede, dan het jy 'n probleem. Dan laat jy toe dat dit jou bind. Dawid sê, in 2 Samuel 12 lees ons, kyk, Dawid het mos die buiteegtelike verhouding met Batsheba gehad, nadat hy haar man ook laat doodmaak het op die oorlogsveld. En toe is haar kind gebore. En hierdie kind raak toe ernstig siek. En Dawid vas, en hy bid, en hy pleit by die Here, dat die kind moet gesond word. Maar ons sien die kind word nie gesond nie en die kind sterf. En dan lees ons wat Dawid sê, maar nou is die kind dood. Hoekom moet ek nou vas? Kan ek hom weer laat lewe? Nee. Ek sal eendag na hom toe gaan, maar hy kan nie terugkom na my toe nie. Baie van ons wil hê water wat onder deur die brug is, moet op een of ander manier weer terugkom. Moenie toelaat dat jy deur jou verlede gebind word nie. Maar vriende, hierdie is 'n interessante ding en dis die eerste keer wat ek dit eintlik in hierdie perspektief sien en waarskynlik so bedien. Besop ook dat die toekoms jou nie bind nie. Dis nie net die verlede wat jou kan bind nie, die toekoms kan jou bind. Baie mense sit so vasgevang in die toekoms. Waar gaan ek geld kry om af te tree? Waar gaan dit in my gebeur? Waar gaan my gesondheid heen? Hulle is vol bekommernis en onvrede oor die toekoms. Jesaja sê, be alert, be present, om in die hede te leef. Nie in die verlede nie, nie in die toekoms nie, in die hede. Dawid skryf in Psalm 118:24, hierdie is die dag, vandag is die dag wat die Here gemaak het. Ons moet juig en bly wees hieroor. Bly in die hede. Leef vir elke dag. Hierdie selfoon is teenwoordig. Maar as hierdie selfoon se battery pap is, dan is hy nie connected nie. As daar nie sein is nie, is hy nie connected nie. As hy nie aangeskakel is nie, is hy nie connected nie. Baie mense leef in die hede in hulle huise, maar hulle is nie connected nie. Hulle is nie connected nie. Hulle is nie aangeskakel nie. Hulle is of in die verlede of is hulle in die toekoms. Leef in die hede. Dan kan God 'n nuwe ding vir jou doen. Maar as jy vasgevang sit in die verlede of jy sit vasgevang in die toekoms, kan God nie vir jou 'n nuwe ding doen nie, want jy beperk hom.
'n laaste ding, en daar's nog ander goed ook, maar dit was die 4 wat by my gees opgekom het. Moenie gebind word deur die opinie van ander mense nie. Don't rely on people. Your worth doesn't come from another person. Your value comes from your Creator. Baie mense soek by ander mense wat net God vir hulle kan gee. Amen. Mense kan jou ook nie gee wat hulle nie het nie. Ander mense is gebroke en hulle het nie alles wat jy sal wil hê en wat jy nodig het in jou lewe nie. Hulle kan dit nie vir jou gee nie en tog soek jy dit by hulle. Iemand het die volgende geskrywe: God is keeping all the records. He has seen everything that's happened in your life. The injustice, the bad breaks, the person who did you wrong. Those people cannot pay you back. They cannot make you whole. Only God can. He said He will give you beauty for ashes. He said He will pay you back double for the unfair things that have happened. Quit looking to people to make it up to you. Quit trying to get somebody to apologize, to admit they were wrong, to give you what they don't have. Wow. Vriende, elke keer as ek dit lees, dan gaan daar rillings deur my. Oor die ervaring wat ek het, hoe mense goed soek by ander mense, wat net God vir hulle kan gee. Beautiful ashes. Jesaja 61 sê die Afrikaanse vertaling, 'n gewaad, die ou vertaling sê 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees. Mense kan jou tydelik 'n bietjie opvrolik, maar is net God wat vir jou 'n kleed van lof, wat vir jou 'n loflied kan gee in plek van moedeloosheid, soos wat dit letterlik vertaal word. God kan vir jou 'n loflied gee in plek van moedeloosheid. Eer in plaas van smart. Wat is dit wat jou bind vir oggend? Ek wil hê met jou oë toemaak en 'n bietjie nadink daaroor. Christus het julle vrygemaak. Daarom moet julle vry bly. Probeer jy jouself en ander mense beïndruk met 'n goeie lewe? Wil jy goed voor jouself deur die goeie lewe wat jy lei? Jy's daarom nie te sleg nie. So die Fariseer gebid, saam met die tollenaar. Here, kyk, ek is daarom nie te 'n slegte ou nie. Waar saai jy op die vlees? Waar gee jy gereeld toe aan dinge van die vlees? Word jy gebind deur die verlede of deur die toekoms? Waar is die opinie van ander mense vir jou deurslaggewend? You
worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. 'Cause you are a way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are a way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. Oh, I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. Oh, I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. Oh, I worship you. 'Cause you are a way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 'Cause you are a way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Oh, that is who you are. That is who you are. That is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, 'cause you are a way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are a way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working.